Hoofstuk 18, die nacht van worsteling. Hoewel Jacob Padan Aram op bevel van God verlaat het, het hy nie sonder baie bedenkinge teruggekeer oor die pad wat hy 20 jaar tevore as vlugteling bewandel het nie. Hy kon die sonde wat hy met die bedrog teenoor sy vader gepleeg het nie vergeet nie. Hy het geweet dat sy lang ballingskap die regstreeks gevolg van daardie sonde was, en hy dag en nacht daaroor nagedink. Die verwytinge van 'n skuldige gewete het sy reis onaangenaam gemaak. Toe die heuwels van sy geboorteland voor hom opdoen, is die hart van die patriarg diep bewoe. Die hele verlede het helder voor sy gees opgekom. Met die herinnering aan sy sonde het ook Gods guns bewyse aan hom en die beloftes van goddelike hulp en leiding in sy gedagtes gekom. Namate hy nader aan die einde van sy reis gekom het, het die gedagte aan Esau 'n onheilspellende voorgevoel by hom laat ontstaan. Nadat Jakob gevlug het, het Esau hom as enigste erfgenaam van sy vader se besittings beskou. Die tyding dat Jakob terugkom, sou die vrees laat ontstaan dat hy kom om die erfenis op te eis. Esau was nou in die vermoë om sy broer groot skade te berokken indien hy wou, en hy kon rede vind om hom aan te val, nie net om hom te wreek nie, maar ook om die rykdom wat hy so lank as sy eie beskou het, te behou. Opnuut het die Here aan Jakob 'n teken van sy beskerming gegee. Op sy reis van Gilead na die suide, het twee groepe engele hom in sy voorhoede en in sy agterhoede vergesel, om hom te beskerm. Jakob het die gesig onthou wat hy so lank van tevore op Bethel gesien het. Dit het aan sy beswaarde gemoed verligting gebring, toe hy die bewys ontvang dat die goddelike boodskappers, wat hom tydens sy vlug uit Kanaan bemoedig het, hom op sy terugtog sou beskerm. En hy het gesê, dit is 'n leer van God, en hy die plek Mahanaim genoem. Dit wil sê, twee leers of laars. Nogtans het Jakob hom geroepe gevoel om sy eie veiligheid te help verseker. Te dien einde stuur hy bodes met vriendskapsgroete aan sy broer. Hy lê hulle die presiese woorde in die mond wat hulle aan Esau moet sê. Daar is reeds voor die geboorte van die twee broers voorspel dat die oudste die jongste sou dien, en om te voorkom dat die herinnering daaraan verbittering veroorsaak, stuur Jakob sy diensknegte aan, my heer, aan Esau, en in sy teenwoordigheid met hulle na hulle heer verwys as Jakob, u dienaar. Om hom boonop die vrees te ontneem, dat 'n arm swerwer terugkeer om sy aandeel uit sy vader se boedel op te eis, lui sy boodskap uitdruklik. Ek het beeste en esels, kleinvee en slawe en slavinne verwerf, en my Heer dit laat weet, sodat ek guns mag vind in u oë. Maar die bodes keer terug met die boodskap dat Esau hom met 'n strydmag van 400 man tegemoet kom, en daar is geen antwoord op sy vriendelike boodskap nie. Dit blyk dat hy hom gewis kom wreek. Die kamp was vreesbevange. Jakob het baie bevrees en benoud geword. Hy kan nie terugtrek nie, en hy durf nie voorwaarts gaan nie. Jakob en sy geselskap is sonder wapens en weerloos, heeltemal onvoorbereid op 'n aanval. Daarom verdeel hy hulle in twee groepe, sodat indien die een aangeval word, die ander miskien kan ontvlug. Hy stuur uit sy groot kuddes kosbare geskenke aan Esau, tesame met 'n vriendskapsboodskap. Hy doen alles in sy vermoë om te versoen vir die onreg wat hy sy broer aangedoen het en om die dreigende gevaar af te weer. En dan pleit hy nederig en boetvaardig dat God hom moet beskerm. U het my beveel, gaan terug na jou land en na jou familie, en ek sal aan jou goed doen. Ek is te gering vir al die gunste en al die trou wat u aan die knegt bewys het, want ek het met my staf oor hierdie Jordaan getrek en nou twee laars geword.
red my toch uit die hand van my broer, uit die hand van Esau, want ek is bang vir hom, dat hy sal kom en my doodslaan, die moeder saam met die kinders. Hulle het nou die rivier Jabok bereik, en wanneer dit nag word, stuur Jakob sy gesin met die drif langs deur die rivier, terwyl hy alleen agterbly. Hy het besluit om die nag in gebed deur te bring, en wil graag alleen met God wees. God kan die hart van Esau versag. Die patriarg se enigste hoop is in hom. Dis 'n eensame bergstreek waar wilde diere jag en waar rowers en moordenaars skuil. Alleen, onbeskut, kniel Jakob in diepe ontsteltenis op die grond. Dis middernag. Alles wat die lewe vir hom aangenaam maak is van hom verwyder en aan allerlei gevare en die dood blootgestel. Die bitterste van alles is die gedagte dat sy eie sonde hierdie gevaar nou op die onskuldiges bring. Met ernstige smekinge en trane bid hy tot God. Skielik gryp 'n sterk hand hom aan. Hy dink dat die vyand hom om die lewe wil bring, en hy probeer om uit die greep van sy vyand losruk. In die donker worstel hulle om die oorwinning. Daar word geen woord gespreek nie, maar Jakob span al sy krag in, sonder om vir een oomblik toe te gee. Terwyl hy so om sy lewe veg, druk sy skuld swaar op sy gemoed. Sy sonde doem voor hom op om hom van God te skei. Maar in sy vreeslike nood herinner hy hom aan die beloftes van God en sy hele wese smeek om sy genade. Die worsteling duur voort tot dagbreek toe. En dan druk die vreemdeling met sy vinger op Jakob se heupbeen en hy word onmiddellik kreupel. Nou begryp die patriarg eers met wie hy te doen het. Hy weet dat hy met 'n boodskapper uit die hemel geworstel het en dat sy byna bo menslike inspanning hom nie kon oorweldig nie. Dit is Christus, die verbondsengel, wat hom aan Jakob geopenbaar het. Nou is die patriarg kreupel en hy ly geweldige pyn, maar hy weier om te los. Boetvaardig en gebroke kleef hy aan die engel vas. Hy het geween en hom gesmeek, sê Hosea 12 vers 5. Hy soebat dat hy hom moet seën. Hy moet die versekering hê dat sy sonde vergewe is. Liggaamlike pyn is nie genoeg om sy gedagtes van sy doel af te trek nie. Hy word al meer vasberade. Sy geloof word sterker en meer volhardend tot op die laaste. Die engel probeer hom bevry. Hy dring aan, laat my gaan, want die dag het gebreek. Maar Jakob antwoord, ek sal u nie laat gaan nie, tensy dat u my seën. As dit spoggerige, verwaande selfvertroue was, sou Jakob onmiddellik gesterf het. Maar dit is die versekerdheid van iemand wat sy eie onwaardigheid bely, maar nog steeds in die getrouheid van die verbondsgod vertrou. Jakob het met die engel geworstel en die oorhand gekry, Hosea 12 vers 5. Deur nederigheid, berou en selfoorgawe het hierdie sondige, dwalende sterfling die majesteit van die hemel oorweldig. Hy het met sy bewende hand die beloftes van God aangegryp en daarom kon die hart van oneindige liefde die smeekbede van die sondaar nie afwend nie. Nou het Jakob duidelik verstaan hoe hy gedwaal het toe hy die eersgeboortereg deur bedrog verkry het. Hy het die beloftes van God gewantrou en het probeer om in sy eie krag te doen wat God in sy eie tyd en op sy eie manier sou verrig het. As bewys dat hy vergifnis ontvang het, is sy naam verander van die wat hom aan sy sonde herinner het, na een wat sy oorwinning in herinnering geroep het. Die engel het gesê, jy sal nie meer Jakob, onderkruiper genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en met die mense en het oorwin. Jakob het die seëning ontvang waarna sy siel verlang het. Sy sonde as onderkruiper en bedrieër was vergewe.
Die krisis van sy lewe was verby. Twyfel, verleentheid en selfverwyte het sy bestaan versuur. Maar alles was nou verander. En die vrede van versoening met God was soet. Jakob was nie meer bang om sy broer te ontmoet nie. God, wat om sy sonde vergewe het, kon ook Esau sy hart beweeg, om sy vernedering en sy berou te aanvaar. Terwyl Jakob by die engel geworstel het, is 'n ander hemelse boodskapper na Esau gestuur. In 'n droom het Esau sy broer gesien, wat reeds 20 jaar lank 'n banneling van sy vader se huis was. Hy het gesien hoe bedroef hy sou wees, wanneer hy ontdek, dat sy moeder dood is. Hy het hom van die engele van God omring gesien. Esau het sy krygsmanne van die droom vertel en hulle beveel om Jakob geen kwaad aan te doen nie, want die God van sy vader was met hom. Eindelijk het die twee geselskappe na by mekaar gekom, die owerste van die woestyn aan die spits van sy krygsmanne en Jakob in die voorhoede van sy vroue en kinders, vergesel van herders en diensmeisies en gevolg deur 'n groot trop beeste en kleinvee. Die patriarg het op sy staf geleun toe hy die soldate tegemoet gaan. Hy was bleek en vermink as gevolg van sy onlangse stryd en het maar pynlik en langsaam beweeg. Maar vrede en blydskap het uit sy aangesig gestraal. Toe Esau die kreupele sien, hardloop hy hom tegemoet en omhels hom en val hom om die hals en soen hom. En hulle het geween. Die toneel het selfs Esau se geharde krygsmanne se harte gesmelt. Ondanks hy hulle van sy droom vertel het, kon hulle nie verstaan hoe hulle aanvoeder so verander het nie. Hoewel hulle die patriarg se gebrek gesien het, het dit nie by hulle opgekom dat daardie swakheid hom juis sterk gemaak het nie. Gedurende die smartvolle nag by die Jabok, toe dit geskyn het asof hy vernietig sou word, is aan Jakob geleer hoe nutteloos mense hulp en hoe ongegrond alle vertroue op menslike krag is. Hy het besef dat sy enigste hulp van hom moet kom, teen wie hy so skandelik gesondig het. Hulpeloos en onwaardig het hy die belofte van genade teenoor die boetvaardige sondaar bepleit. Daardie belofte was sy versekering dat God hom sou vergewe en aanneem. Hemel en aarde sou eerder verbygaan as dat daardie woord sou faal. En dit is wat hom deur daardie vreeslike stryd geskraag het. Jakob se ervaring gedurende daardie nag van worsteling en angs is 'n sinnebeeld van die beproewing wat die volk van God onmiddellik voor die wederkoms van Christus moet deurmaak. Toe hy in 'n heilige gesig ons tyd gesien het, het die profeet Jeremia gesê: "Ons het 'n stem van verskrikking gehoor. Daar is vrees en geen vrede nie. Waarom is alle aangesigte in bleekheid verander? Wee, want die dag is groot, sonder weerga. En dit is 'n tyd van benoudheid vir Jakob, maar hy sal daaruit verlos word." Jeremia 30 vers 5 tot 7. Hierdie tyd van benoudheid sal begin sodra Christus sy middelaarswerk vir die mens staak. Dan sal die lot van elke siel beslis wees en sal daar geen versoeningsbloed wees om van sonde te reinig nie. Wanneer Christus sy middelaarskap tussen God en die mens neerlê, geskied die plegtige aankondiging. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. En wie vuil is, laat hom nog vuiler word. En laat die regverdige nog regverdiger word. En laat die heilige nog heiliger word. Openbaring 22 vers 11. Dan word die weerhoudende gees van God van die aarde onttrek. Net soos die vyandige broer Jakob met die dood gedreig het, so sal die goddeloses Gods volk ook om die lewe probeer bring. En soos die patriarg heel nag lank om verlossing uit die hand van Esau geworstel het, so sal die regverdiges dag en nag tot God roep om verlossing van die vyande wat hulle omring. Die Satan het Jakob by die engele van God aangekla
en aanspraak gemaak op die reg om hom weens sy sonde dood te maak. Hy het Esau teen hom aangehits, en gedurende die lang nag van worsteling het die Satan gepoog om 'n skuldgevoel op hom af te dwing, om hom te ontmoedig en om sy houvas aan God te breek. Toe Jakob die engel in sy benauwdheid aangegryp en met trane gesmeek het, het die hemelse boodskapper sy geloof beproef, deur hom ook aan sy sonde te herinner en van hom te probeer loskom. Jakob het hom egter nie laat wegwys nie. Hy het ontdek dat God genadig is en het hom op daardie genade verlaat. Hy het na sy boetvaardigheid verwys en hom verlossing gepleit. Toe hy aan sy lewe terugdink, het hy byna gewanhoop, maar hy het aan die engel vasgehou en met ernstige, hartverskeurende geween gepleit, totdat sy gebed verhoor is. Dit is wat die volk van God in hulle laaste stryd met die magte van boosheid sal beleef. God sal hulle geloof, hulle volharding, hulle vertroue in sy vermoë om hulle te red, toets. Die Satan sal hulle probeer bang maak met die gedagte dat hulle geval hopeloos is, dat hulle sonde te groot is om vergewe te word. Hulle sal 'n diepe besef hê van hulle tekortkominge, en wanneer hulle aan hulle lewe terugdink, sal hulle moedeloos word. Maar wanneer hulle aan sy groot genade dink en onthou dat hulle opreg boetvaardig was, sal hulle aanspraak maak op sy beloftes deur Christus aan hulpelose, boetvaardige sondaars. Hulle geloof sal nie kwyn, omdat hulle gebede nie onmiddellik verhoor word nie. Hulle sal die krag van God aangryp, soos Jakob die engel aangegryp het, en hulle harte taal sal wees: Ek sal u nie laat gaan nie, tensy dat u my seën. As Jakob nie reeds berou gehad het oor die sonde waardeur hy die geboortereg met bedrog gekry het nie, kon God sy gebed nie verhoor het en sy lewe genadiglik gespaar het nie. As die volk van God dan in die tyd van benauwdheid onbeleide sondes het, wat voor hulle opdoen terwyl hulle deur vrees en smart gepynig word, sal hulle oorweldig word. Wanhoop sal hulle geloof oormeester, en hulle sal nie die vertroue hê om te pleit dat God hulle moet verlos nie. Maar terwyl hulle 'n diepe onwaardigheid besef, sal hulle geen verborge sondes hê om openbaar te maak nie. Hulle sondes sal deur die versoenende bloed van Christus uitgedelg wees, en hulle kan hulle nie in herinnering roep nie. Die Satan maak baie mense wys dat God hulle ontrouheid in die klein saakies van die lewe oor die hoof sal sien. Maar in sy handeling met Jakob toon die Here aan dat hy boosheid nooit kan goedkeur of gedoog nie. Almal wat hulle sondes probeer goedpraat of verberg en toelaat dat hulle onbely en onvergewe op die boeke van die hemel bly, sal deur die Satan oorwin word. Hoe vromer hulle hulle voordoen en hoe eerbiedwaardiger hulle betrekking in die lewe, hoe ergerliker is hulle gedrag in die oë van God en hoe meer gewis is die oorwinning van die vyand. Nogtans is die geskiedenis van Jakob 'n versekering dat God nie diegene wat tot sonde verlei is en met ware berou na hom teruggekeer het, sal verwerp nie. Wat Jakob nie in eie krag kon verrig nie, het hy uiteindelik vermag deur hom in vertrouende geloof aan God oor te gee. So het God sy dienaar geleer dat net die krag van God aan hom daardie seëning kan gee wat hy verlang. So sal dit met diegene wees wat in die laaste dae leef. Wanneer gevare hulle omring en wanhoop die siel oorstelp, moet hulle op net die deugde van die versoening steun. Vanself kan ons niks doen nie. In al ons hulpelose onwaardigheid moet ons op die verdienste van die gekruisigde en verreese heiland verlaat. Wie dit doen, sal nooit omkom nie. Ons lang swart lys van oortredinge is voor die oë van die alwetende. Die lys is volledig. Geen een van ons oortredinge word vergeet nie. Maar hy wat die versigtinge van sy diensknegte van ouds gehoor het,
sal die gebed van die geloof verhoor en ons oortredinge vergewe. Hy het beloof en hy sal sy woord gestaan doen. Jakob het oorwin omdat hy met vasberadenheid aangehou het. Sy ondervinding getuig van die krag van volhardende gebed. Ons moet hierdie les van oorwinnende gebed en onwrikbare geloof nou leer. Die kerk van Christus en die afsonderlike Christen behaal sy grootste oorwinning, nie op die gebed van talente of opvoeding nie, nie die rykdom of mensegins nie. Hulle behaal hulle grootste oorwinnings in die binnekamer voor die aangesig van God, wanneer ernstige, worstelende geloof die sterke arm van die Almagtige aangryp. Diegene wat onwillig is om elke sonde af te lê en in alle erns na die seëning van God te soek, sal dit nie kry nie. Maar almal wat die beloftes van God soos Jakob sal aangryp en net so ernstig en volhardend soos hy is, sal oorwin soos hy oorwin het. Sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nacht tot hom roep nie, al is hy lankmoedig in hulle geval? Ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen. Lukas 18 vers 7 en 8.